Hallo leerders, hoe gaan dit vandag met julle? Vandag gaan ons saam na ons week 6 sigvore kyk. We're going to have a look at our week 6 sight words. Kom ons lees hulle eers saam en dan gaan ons kyk of julle hulle alleen kan lees. Is julle gereed? Kom ons begin. 5 moose, had to, meer, more, beer, by, hier, here, klein, small, gee, give, geen, no or none, weg, away, neem, to take. Baie goed, julle doen fantasties. Kom ons kyk nou hoe vinnig julle die sigvore op julle eie kan lees. Let's have a look at how fast you can say the sight words on your own. Is julle gereed? Gereed en gaan. Wel gedaan. As jy elke dag jou sigvore oefen, sal jy al hoe beter word met Afrikaans lees en praat. If you practice every day, you will learn how to speak Afrikaans beautifully. Hou aan met die goeie werk. Ek is baie trots op julle.